ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Daniël deel 72. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa-Suan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana en ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het? Ek dink spesifiek aan die boek, die twee sedels tot die boek van Openbaring, waar ek hierdie gedeelte van Daniël in hanteer. Baie belangrike dik A4 boek van so 460 bladsye, 25 jaar se navorsing in hom. En dan natuurlik die ander boek wat ek vertaal uit hom uit is die Engels een, The Two Keys to the Book of Revelation. Sy tydperk was so amper 40 jaar en dis 'n dik boek, so amper 800 A4 bladsye. Sou jy belangstel selfs in die Engels. Kontak ons by ons WhatsApp nommer 0722367124. Gaan na my webtuiste https://jaffashua.co.za. Sou dit die eerste keer wees dat u na die reeks kyk, u is verskriklik welkom, verskriklik baie welkom. Maar is uiters belangrik dat u met deel 1 gaan begin, want daar's 'n redelike klomp inligting wat baie belangrik is. Is uiters noodsaaklik dat u sal subscribe as 'n nuwe kyker, sodat u die kennisgewings kan ontvang van al die boodskappe. Baie belangrik, jy moet ook hierdie kennisgewing op vir die vriende, die link, né, die kontak vir die vriende en familie gee, want dit is lewensveranderend. Skryf op pen en papier is baie belangrik. En natuurlik dan 'n seatbelt of twee. Kom ons bid saam. Wonderbaar Raadsman, sterke Elohim, vredevors. U wie is, wat was en wat sal wees tot in ewigheid. Gister, vandag en tot in alle ewigheid is u dieselfde, u nog nooit verander nie. Dankie dat u vanmôre met ons wil deel, dat u met ons gemeenskap wil hê. Dankie dat ons vanmôre die voorreg het om deur die Ruach HaKodesh geleer te word en gelei te word. Salf u woord vanmôre in ons harte en gee vir ons 'n ontvanklike gees in ons eie gees, 'n ontvanklike gees, sodat die Ruach, die bonatuurlike woord, geopenbaarde woord in ons lewens kan laat ontkiem tot eer van die naam van Jahashua. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam, die naam Jahashua. Die volk van Jahwe sê haleluja. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Vertroulik vir die groot seën gaan wees. Ons gaan verder waar ons opgehou het. Nou ja, ek is nie klaar nie. Jy moet my maar verdra, maar as ek net voel ons is nie klaar nie, dan is ons nie klaar nie. Vers 13, toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heiligheid aan die een wat gespreek het en sê: "Hoe lank sal die gesig duur?" Nou het ek mos al gesê gisteroggend. Die gesig was veronderstel om vir 490 jaar te duur. Want dit sou vir Daniël se 70 weke volbring. Maar soos ons aangaan, gaan ons vind dat die 69 weke op die kruis van Jahashua volbring is. Presies van waar Daniël die boodskap ontvang het van die engel Gabriël tot waar Jahashua gekruisig is 69 weke volbring, 483 jaar. So daar bly 7 jaar oor. En daai 7 jaar is 'n geestelike 7 jaar. Dis nie 'n 7 jaar soos 'n 7 jaar nie. Want dis die tydperk waar die evangelie aan die heidene verkondig sou word en die heidene sou inkom. En dit sal gaan tot by die wederkoms. Ons gaan hier goed sien gebeur. Ons gaan sien hoe hierdie tydperk daarvan Daniël af waar hy dit ontvang het tot vandag toe strek. En dit is nog nie volbring nie. Jy sien, die mense het nooit die beeldspraak verstaan nie.
Hoe lank sal die gesig duur van die voortdurende offer? Nou wil ek net sê, die voortdurende offer het nog nooit eers begin nie. Die voortdurende offer het nog nooit eers begin nie. Die voortdurende offer begin wanneer die laaste vredesverbond aangeteken word, aangekondig word. Wanneer die Rooms-Katolieke paus in die tempel gaan sit en naamlik Israel offers brand. Hy sê, en die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid, die ontsettende gruwel, sê hy in Daniël 9:27 en Daniël 12 vers 11, die ontsettende gruwel, wat die groot verdrukking is. Groot verdrukking is ons nie aan die gang nog nie. Ek hoor as mense wat sê ons is reeds deur die groot verdrukking. Jog, Opel, ek het dit gemis, ek weet nie wanneer nie, moet maar vir my sê. En waar is die skrifte wat dit sê? Vergeet van kerkteologie en dogma. Baie mense gaan die koninkryk mis as gevolg van kerkteologie en kerkdogma. Van die voortdurende offer die ontsettende goddeloosheid sal die heiligdom sowel as die leer, dis Israel, aan vertrapping oorgegee word. Israel is mos nou in ballingskap wanneer die engel met Gabriel met Daniel praat. Het ons dit, hierso. Daar is twee engele, Gabriel en Michael. Michael kom later. Maar hierso praat die woord en hy sê dat die heiligdom sal aan vertrapping oorgegee word. Maar daar is nie heiligdom toe Daniel die boodskap ontvang het nie. So dit spreek van die toekoms. So dit gesê het gisteroggend ten afsluiting. Dit sou gebeur het wanneer die heiligdom weer vertrap sou word. Sou gewees het 70 na Yahashua, wanneer die Romeinse keizer Titus Israel inval en na 9 maande dan die mure van Jerusalem afbreek en inkom binnekant en dan die tempel verwoes, afbrand en die heiligdom verwoes en die leer van Israel, die Israeliete verwoes en hulle so uitgeteer en verhonger is dat die paar jode wat oorgebly is na Europa uitgevoer is as slawe. En die heiligdom is eers aan vertrapping oorgegee deur die heidene, die Romeine. En daarna is dit verwoes. Verstaan ons dit? Dit is nou baie duidelik. Interessant, ne? Sien hoe werk Jaffa. As ons net wil toelaat dat ons die Ruach ons leer om tussen die lyne te lees waar daar staan. Oomblik as ons lees wat tussen die lyne staan, dan besef ons wat sê die woord eintlik vir ons. Daniël 8 vers 14. Nou hierdie is seker een van die mees besproke, bestudeerde, gepreekte skrifgedeeltes in die Ou Testament. En dan wil ek sê, dit is ook seker een van die mees vermydelike skrifgedeeltes in die Ou Testament. Ouens het oor dit probeer praat al vir 2000 jaar. En ander kerke vernaam in ons in die protestantisme en karismatiese kerke het hierdie skrifgedeelte al so gechop and change. Sorry tannie, maak jy oor toe. Maar jy weet precies wat dit beteken as ek sê gechop and change, getrek en gedraai en verander en gemodificeer. Eers ek kan mooi Afrikaans praat. Modificeer tannie. Chop and change, gelijk aan mekaar. En hulle kon nog nooit werklik tot 'n vergelyking kom nie. Die sewende dag Adventiste glo een ding en die Jehovah Witnesses glo 'n ander ding en die PPK glo een ding en die volle evangelie glo. Elkeen glo hulle eie storie. Hulle het nie konsensus oor dit nie. Want hulle verstaan nie die beeldspraak. En elkeen dink hy het die antwoord. Werklik. Prof, wat gee jou so seker jy die antwoord? Wel, die feit dat ek 56 jaar besig is met die eskatologie en verwante onderwerpe, dink ek, ek het 'n redelike kennis oor die eskatologiese gedeelte van die Bybel, wel die hele Bybel, nie net die eskatologie nie. Maar die groot feit is dat ek nie aan 'n kerk behoort nie. So ek hoef nie vir jou te sê, wat sê Prof Hannes Redeling, hy is 'n kerk nie. Ek is nie 'n kerk, ek is nie 'n gemeente nie. Ons is nie 'n organisasie nie. Ja, ons is miljoene oor die aarde op die oomblik. Miskien groter as baie van die kerke in Suid-Afrika. Verseker.
Ons is bereid die, ons is besig om die wêreld te berei. Elke maand, elke week, elke dag. As ek vir julle die getalle gee, dan slaan jy 'n somersop. Jy sal sê dis onmoontlik, dit kan nie wees nie. Weet jy wat? Dis goed van YouTube af en van Facebook af. Dis iets wat ek geskep het nie. Dis hulle dokumente. Maar vir ons gaan dit nie oor die getalle nie. Ek sê altyd, die my Bybel sê, daar's blydskap in die hemel as een siel om tot Jehovah bekeer. Ons is bekommerd oor die een siel, die miljoene kom in. Nou kom ons kyk na Daniël 8 vers 14. En hy het vir my gesê, en hy, wie is die hy? Dis die engel Gabriël. Het vir my, wie is die my? Vir Daniël gesê. 2300 aande en môres. 2300 aande en môres. So ons praat van 'n dag van 24 uur. Hy sê aande en môrens. Hoekom sê hy nie môrens en aandes nie? Want die protestante, Tosius en die ouens wat die Ou Testament geskryf het vir die 33 Afrikaanse Bybel, glo nie aan oggende en dit was aand en dit was môre die eerste dag nie. Soos die Bybel sê, gaan kyk by die skepping in Genesis 1. Nie een plek sê in Genesis 1 en dit was aand en dit was môre nie. Ja, hy sê dit was aand en dit was môre. Want die aand breek aan en dan die môre. Maar by ons, wat die Romeinse kalender gebruik, die Juliaanse kalender, is dit môre dan aand. Môre, ons begin 'n minuut na 12, begin ons dag. Is ek reg? Natuurlik. 'N Minuut na 12, is dit môre of is dit aand? Dis môre. Begin by die môre, loop aan, daar by 6:00, 7:00 kan dan breek die aand aan. Dan loop hy aan, 12:00 dan begin die volgende môre, so wat. Maar die Bybel sê dit was aand en dit was môre. Hoekom? Want die skepping het plaasgevind. Dit was aand en dit was môre. Nou die aand het nie 'n minuut na die môre het nie 'n minuut na 12 aangebreek nie. Dit het aangebreek. Die aand het aangebreek die oomblik wanneer die eerste sterre sigbaar is. Kan kyk na die saboteurs en Israel is die ouens. Ag, ek sê nou Israel, ja, die ouens wat die saboteurs, die ouens wat die sabbat hou. Hulle wanneer die son sak en die eerste ster is sigbaar, dan begin die aand. En dan môre is dit môre. Nou goed, hulle werk nie op 'n minuut na 12 nie. Nou praat hy van 'n 24 uur siklus van aand en môre. So is nie 'n helfte nie. Hy praat van 'n siklus van 24 uur. Nou jy kan hom hierso begin of jy kan om 12 begin, jy kan waarheen ook, dis 'n 24 uur siklus. Met ander woorde 2300 aande en môre. Met ander woorde dae en nagte. Het ons dit. Dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. So waarvan praat dit? Hierdie praat van 'n sekere tyd wat gaan gebeur. Wanneer die tempel herstel sal wees en die heiligdom vir Israel, niks vir ons as javiste te doen nie, sal die heiligdom in sy regte staat, sy oorspronklike staat, herstel word. Het ons dit? So wat is die doel van die 2300 aande en môres? Dis 'n tydperk in Daniël se lewe en ook na sy tydperk. Want onthou, dit gaan verby.
dan sal dit 2300 aande en morgens wees. Ons gaan later, wanneer ons na die getalle kyk, Daniël 9:27, Daniël 12 vers 11, Daniël 12 vers 12, dan gaan ons kyk, waar kom dit in? Ek wil jou so 'n bietjie 'n hint gee, so 'n bietjie 'n liggie laat skyn, so 'n bietjie inlig. Gaan kyk na Daniël 12 vers 11, van waar die verbond gebreek word, van waar die verbond gebreek word, 1290 dae, tot waar die, dan sê hy vir ons, Daniël 12 vers 11, 1290 dae, dis van die wederkoms af, dat soos groot verdrukkingstydperk, plus 1335 dae, so gesamentlik 2625 dae, groot verdrukkingstydperk. Kyk nou mooi, wanneer ons kyk na die verbondsweek, wat gesluit word, die verbondsweek, dan praat hy in Daniël 9:27, van 1260 dae, 1260 dae, tyd en 'n halwe tyd en 'n halwe tyd, 42 maande, en gesamentlik gee dit jou 2520 dae, aande en morgens, 2520 dae, wat sien ons daar? 2300 aan en morgens. So waar val die 2300 aan en morgens in? Precies in die verbondstyd. 2520 dae. 2300 aan en morgens pas mos nou daarin. Is ek reg? 100% reg. Nou, ek gaan net hier so stop. Ek gaan morgenoggend net weer raak aan Daniël 8 vers 14, Maranatha, Yahshua kom weer, halleluja.